Vissie met jou vlerkies. Al wat jy doen is gap. Jy moet liewer rondvlieg, maar jy wil altyd slaap. Ai, Mattheusie, jy sal weer laf. Hallo, Heksie. Dag, Lavinia. Probeer jy tog nie vis vang in daai stuk sinkbad nie? Dis nie 'n stuk sinkbad nie. Dis my visdammetjie wat ek gemaak het. Dis mooi, Heksie. Is daar vissies in? Ja, ek vang hulle in daardie stroompie en dan gooi ek hulle in my visdam. O, daar buite vis. Mattheusie sien dit altyd eerste. Hy's 'n bietjie groter as die ander een, maar hy het ook vlerkies. Sien jy, Mattheuus? Lavinia, dis eintlik vinne wat visse het, nie vlerke nie. Hoor jy, Mattheuus? Dit is hoekom hulle nie kan vlieg nie. Hulle het vlinders, nie vlerke nie. Vinne, Heksie, nie vlinders nie. Die vinne help hulle om te swem. O, Hi, Heksie, hoekom gooi jy hom terug in die water? Ek wil nou nie snaaks wees nie, Blommie, maar hy woon in die visdam. Daarom gooi ek hom terug. 'n Blommie bedoel maar net is snaaks om 'n vis te vang en dan weer terug te gooi, Heksie. Ek vang hulle dat ek en Mattheusie kan kyk hoe groot hulle al geword het. Ai, Heksie, dis daarom snaaks. Dis nie snaaks nie. Die vissies word vaak as ek hulle nie teruggooi nie en dan gaap hulle. Sis, julle lag vir my. Ons is jammer dat ons gelag het, hoor, Heksie. Kan ons maar saamkom wanneer jy weer in die stroom gaan visvang? Haai, o, wil julle regtig? Ja, Lavinia, baie graag. Ek gaan vanaand weer. Julle moet my daar aan die kant by die stroom kry, maar julle moet baie stil wees, anders swem die vissies weg met hulle vlinders. Vinne, Heksie. Dis wat ek gesê het, Blommie, vlinders. Ah, nou goed, ons sien jou by die stroom, Lavinia. Na, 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 na. Ons het al mooi vissies om vir Blommie en Karel te wys wanneer hulle kom, né, Mattheuus? Wat is dit, Mattheusie? Wat is dit, Mattheusie? Ek sien iets roer daar agter die bossies. Dink jy dis 'n vis? Ek wonder wat dit kan wees. Ai, o, dis 'n gifappeltjie. Kom, Mattheusie. Kom ons gaan vang hom met my visstok. Hier jou gifappel. Wie het gesê jy kan my vissies vang? Wie is dit? Ah, so ja. Los my. Nee, los my. O nee, ek gaan jou aan daardie boom vasbind. Jy kan mos nie Blommeland se vissies vang nie. Laat my gaan. Laat my los. Nee, toe. Dis reg, Mattheusie. Pas die ou stouterd op. Ons sal hom net nou na die koning toe vat. Nee. Ek wil net gou my emmertjie vol vissies vang. Na, na, na. Aha, O, naand koning Rosebaard, Rosekrans. naand koning Rosekrans. Ek wil nou nie snaaks wees nie, maar hoekom sê koning aha? Ek sê aha omdat ek die dief gevang het wat my forelle vang. Haai, ek is bly koning Roseforel. Waar het koning hom gevang? Lavinia Heks, jy moenie staan en snaaks wees nie. Dis jy wat my forelle vang. En daarvoor gaan jy tronk toe. Ek vang nie forelle nie, koning majesteit. Ek vang net vissies. Forelle is visse, Lavinia. En die stroom vol forelle is myne. Haai, o. Het jy nie die kennisgewing gesien nie? Dit sê visvang verbode. Oortreders sal vervolg word. Het jy dit nie gesien nie? Ek weet nie van so baie groot woorde nie. Die groot woorde beteken mens mag nie hier visvang nie. Nou hoekom sê dit nie so nie? Kom jy maar saam met my. Jy kan maar self sien wanneer jy uit die tronk kom. Miskien kan jy daar leer lees. Ag, U Majesteit, wat maak? Vra vir die toe heks. Wat is dit, Heksie? Wat bekeer? Die koning sê ek sal vervolg word. Dis nou al 'n hele ruk dat ek sien my forelle word minder. Ek het toe daardie kennisgewing laat opsit. Vanaand het ek besluit om self te kom kyk of ek nie die dief kan vang nie. En toe vang ek haar, Blommeland se eie heksie. Maar ouma Lavinia sou nooit so iets gedoen het nie. Ag, U Majesteit, ek is seker sy het nie geweet van die kennisgewing nie. Ja, ek weet nie van al daardie lettertjies nie. As ek vroeër geweet het daar's 'n kennisgewing, sou ek jou daarvan gesê het, Heksie. Niemand sê my nooit niks nie. Kom, ons mors tyd. Maak my los! Maak my los! En dit? Ai, o, ek het 'n bietjie vergeet van die gifappeltjie. Hy moet ook tronk toe gaan, want hy het ook van koning se visforelle gevang. Hoeveel keer het jy al hier vis gevang, Gifappel? Net 'n paar keer ook, koning. En as daardie heks my nie gevang het nie, sou ek nog gevang het. O, so, né? Nou kan jy maar kom uitvind hoe jy in die tronk gaan visvang. U Majesteit, dit lyk my dis dan nie net heksie wat u vis gevang het nie. Die ou gifappel het ook nie groot woorde geken nie en toe vang ek hom soos 'n visforel. Dit was baie slim van jou, Heksie. Ai, dankie Blommie. Lavinia, ek dink ek gaan jou hierdie keer oorsien omdat jy die gifappeltjie gevang het. Baie dankie, koning Rose appeltjie. Rosekrans, Heksie. Maar jy vang nie weer hier vis nie. En jy gee my forelle terug, hoor jy my? Nee, hulle is myne vir my visdammetjie. Lavinia Heks, dit lyk my jy wil tog tronk toe gaan. Natuurlik sal sy hulle teruggee, né, Lavinia? O nee. Ek sal vir jou 'n ander stroom wys waar jy kan vis vang, hoor, Heksie? Dan gooi jy die forelle terug. Goed, Blommie. Die koning kan maar sy forelletjies vat, want hulle gaap buitendien as mens hulle uit die water uithaal. Natuurlik gaap hulle, Lavinia. Dis omdat hulle nie lug kry nie. As hulle so aanhou gaap, gaan hulle dood. Ai, o. Dis tyd dat iemand vir Lavinia ordentlik leer visvang. En bly julle hier by die gifappeltjie. Ek stuur die wagte om hom te kom haal. Nee. Goed, U Majesteit. En gooi daardie emmer forelle terug in die water in. Goed, koning. Kom, ou visforelletjies. Ons sal vir Heksie leer visvang, né, Karl? Maar al te seker, Blommie. Ons sal sommer môre begin. Ai, o. Dan is ek die enigste visterheksie wat ek ken.